Hallo en welkom weer hier by Farmspace. Right, badger planters. So julle het nou gesien hoe plant hulle? Nou kom ons kyk hoe die goed opgekom wat hulle geplant het. Ek sien by Charl Theron en sy pa. Hulle gaan my 'n bietjie meer vertel. Hoe lyk die goeters en kom ons kyk hier by die sonneblomme. Soos hy sê, enige ding kan 'n mielie plant. Ons kyk hier sonneblomme. Charl, hoe lyk dit? Stel jy jou pie. Meer rustig man, die dinge hardloop. Dis goed. Jy reken net genoeg water in die grond. Ja, nee, ons is bevoorreg. Nee, dit help. Sê gou vir my, right, jy staan hier so by 'n klompie sonneblomme. Nou ek moet sê, was al 'n paar sonneblomlande gewees en die eweredigheid van hierdie goed is vir my fenomenaal. Hulle het almal lyk of hulle almal dieselfde dag opgekom het, doeksag. Jy het met die badger hulle geplant, wat was jou ervaring? Ja, Tjoepie, opkoms op die badger in vergelyking met ons ander ouer weiespanplanters, baie egalig. Ek wil sê, jy het in die eerste dag 80%, 90% opkoms op jou eerste plante, en van daar af nou maar soos wat ons sonneblom ken, so hier en daar enetjie wat opkom. Jy het die namdag 4 nog gehad, nee, goed, hulle was allemaal op. Hulle was allemaal op teen die stadium. En ons het agtergekom met die badger omdat hy so egalig plant vir jaar met die verspreide reën kort wat ou reken right okay met daai dag opkom, dan het hy uitgekom waar ons ander wye span planters dalk 'n bietjie gesukkel het en ons so onegalige opkoms gehad het. En dan nog iets, toepie, as ou kyk na die sonneblom egaligheid, een ding wat by ons meestes gesukkel het op baie spanplanters is kunsmisverspreiding. Ja. Laat jy meer kry op sê net maar in die middel, ja, as op die kante, ja, of dit is gewoonlik maar in van daai dan kry jy daai. Dan begin jy daai onegalige 'n plant te kry. En een ding van die badger, ons het hom gekyk en gecheck en dit is ongelooflik dat daar so min variasie is tussen jou buitekantste rye na jou binnekantste rye toe. En ek dink as 'n ou kyk na die land, dan kan 'n ou sien dat jou kunsmisverspreiding was baie egalig geweest. So ek dink hy praat vir homself. Definitief. En nou, julle het nou nie reën gehad nie. Hulle het redelike klompie water gehad, ja, wat hier deur is. Ons staan hierso van Augustus maand af tot vandag toe op so 570 mm. Jag nee, dis nie veel nie. Ja, maar dit is dalk nie veel in ander gedeeltes nie. Ons is maar 'n 400 mil wêreld vir 'n jaar se reënval so. En die ding is ook hulle het nou baie keer sommer alles op een slag gekom. Ja, ons het groot baie gehad, baie van 50, 60 mil beslag en plus, jy weet so. En ja, die ouens sal weet nou teen hierdie tyd, ek het my bakkie versuip hier naby, so ja, daar was baie water, ek kan getuig. ek wil gou by jou hoor, nou in daai, julle het 'n ander planter ook, en een van die goed wat jy vir my gesê het net nou is, vir al die tye wat het so nat was, toes jy soos van man, die badger loop in die ander, die badger dryf in die ander en sink. Ja, ja. Jou flotasie op die badger, Tjopie, is ongelooflik. Daai groot wiele, vier wiele van hom agter wat jou vrag vat en jou trekker wat help dra op sy lift en goeders. En dit is, daai planter het plekke geloop wat my voorwerktrekker nie kan loop nie. En waar jou ander planter net geduik het, ons sou baie verder agter gewees het, was dit nie vir daai planter nie. Ek het op 'n stadium met 'n bietjie ander ene gevat en hom in die stoor getrek en gesê staan maar. Dis moeg gesukkel. Die badger maar try aangaan, want ten minste sit ek nou nie meer so baie vas op 'n dag nie. So sy flotasie is ongelooflik en vernam daai wat Roan ook vir ons die apfors opgesit het op hy planter. Jy sal hoor ek sê apfors hier by ons. Het ons die karretjies uit die grond uitgetel vir jare as gevolg van die nat toestande en dis hoe ons geplant kon kry. Anderster was ons baie ver agter. Hoeveel as die persentasie gewys hektare, hoeveel dink jy sou jy dalk nie ingekry het nie of baie laat mee gewees het? Nee, ek wel Tjoepie, die badger het omtrent so 500 hektaar meer geplant as die ander planter. Jesus. In dieselfde seisoen en dit is net omdat hy geloop het. Waar die ander planter moes staan en wag dat die grond afdroog, het die badger geloop. Daar het hy gegooi. Hy het geplant, ja. Nou, ek wil gou by oom hoor, oom is nou 'n bietjie jare in hierdie bedryf.
kom sommer hier tussen deur die blomme kap. Nou, vertel my gou vinnig, om dit nou al begin plant met, ek wil sê, amper nog die planter wat jy met die hand geplant het, eerste en deurgegaan deur die hele mechanisatie gedeelte. Verduidelik my net gou daai, kom ons noem het journey wat om gehad het van daai tyd af en hoe die tegnologie verbeter het tot nou toe. Ja, ek het begin boer in 1970. En ek het geleer om te plant met vroeger jare as SA 100 planter, was een verbetering op een os planter. En deur die jare die dinge verander en verbeter, en tot ons nou by die badger uitgekom het, wat vir my deur 50 jaar ondervinding nog die beste was, wat daar nog was, en dan praat ek van akkuraatheid, kunstverspreiding, en alles, hy het werk, hy ons het oorweeg om nog een te koop, maar ons moet eerst bykie wacht, dat eerst bykie sê, maar dit is die antwoord vir ons boerdery, ek en my seuns in, dit is die antwoord daar. En sê vir my, want in een jaar soos hierdie, want, wel, ek het dit nog nie gesien in my leeftijd, maar ek is nog nie so lang op hierdie planeet nie. Het om al hierdie type van reen so aan mekaar verskrikkelijk gesien? Nee. Ons het daar jam die vloed, ons het baie reen gehad, maar het was aan mekaar 900 mm, toe was hy oor. Maar nou kom hy bly reen, en die spul word al natter en natter en natter, en daai planter is ongelooflik hoe hy kan float. Ek, as hy die voorwerptrekker was, dan kom saam met die planter en sê, jy gaat nou vast sit. As ek sien, dan sê, oorom, gaan draai vir die punt. Dit is ongelooflik, jy kan dit nie geloof nie. Maar die hele planter is een balans, plantmechanisme, akkuraatheid, kunstmisbespreiding, en die kunstmis wat, jy weet wat die put is, altyd die selle is, nie ver weg, en dan nabij, en dan diep, en dan vlak. Maak een groot verskil, dit soek om die goed te kom, so lang. Want ek meen, soos wat om hulle ook terecht sê, ek ben, meeste planters kan daarom een milieplant op die einde van die dag, maar sonneblom is, en uit die opbrengsoogpunt uit, as die goed so allemaal die selle tyd opkom, wat is ons ervaring rondom dit, as dit kom by oesdag? Nee, jy sê dit in die opbrengs, maar as die goed so opkom, dan is daar mooi kolle en zwak kolle, kyk, hierdie goed, jy weet, ek is seker as ek hier stoop vir die insteek, gaan hy vir my, wat weet ek hier stoop, gaan ek die hele land hier stoop. Nee, definitief, ek stem saam met hom, so ja, die kort en die lang van die story is, het ons ervaring het sal om hom aanbeveel. Ja, jy weet, en wat my aan betref, nee, het jaar is aan de vulling van eisters, is die jou naverkoopdienst op enige machine, is van kardinale belang, ek ben die ding, enige ding breek. Ja. En as jou agent of jou mens nie bereid is om dadelijk help nie, dan staan jy. En staantijd is tyd, en geld wat in sy staandheid kost geld. Het kost geld. So, Roan, jy weet, as het om gebel, dat die fout is, nie die baie fout was, want hy het hier en daar nou maar een windje geslik, maar hy is onmiddellik, ek ben so van het raaibak, ek kom van Kreeg dorp af, is hier. En as hy planter het aangemaak, die aand, ek denk, 10:30, toe is hy recht, toe loop hy. Dis wat mens wil hee. Dis wat ek wil hee. Dis wat ek wil hee. Uitstekend. So nie verskoning is ek een moeilijkheid. Ek stem 100% saam met hom. Nou, sal sê vir my, en wat is, denk jy hulle kan actually nog verbeter op die ding, of wat is jou opinie? Stoepie, ja, daar is een baie moeilike vraag, jy weet, ek, elke jaar sê ek, nee, wat ek dink, ons is nou daar, en dan dink Roan het nog iets uit, wat hy sê, nee, wacht, so bykie hier, so bykie daar, sy kennis rondom die ontwerp van die goeders is ongelooflik, en so, jy vraag my, ek dink hy is basis daar, maar volgens Roan sal hy sê, nee, wacht, nog ietsie hier, nog ietsie daar, en een ding wat ek, wat vir my ook opvallend is van die planter, ons ander weiespan planter se vou aksie, is baie ongemaklik, die planter, as jy klaas in die land, het nie, jy klim in, jy druk het op, jy vou toe en jy trek. En jy draai makkelijk. En jy gaan. En jy draai makkelijk. Ja, so nie, ek dink nie. Ons sal sien wat sê Roan. Waarmee kom hy voor in daar? Wat is sy nieuwe planne? En dan moet ons wacht vir die stroper. Ja, dan moet ons wacht vir die stroper. Dit is so. En, maar een ding van Roan se besigheid kan ek net sê. Jy is nie net nog een nommer. Jy is een kliënt. En ek is seker almal kry daai persoonlike aandag by hom, en dit is wat ons soek. Ons soek iemand wat ons kan ondersteun in ons praktyk wat ons aanpak. En ons kort daai naverkope diens. Right, so. Dis die trons. Sonneblomme staan ongelooflik mooi.
Hare op ons se rug. En ons gaan maar sien wanneer die stroper kom, die voglyk mooi en al die dinge. Kort en die lang van die storie is, ek weet ek mense gramme van plat, maar ek sê vir julle badger is 'n game changer. En dis een van daai saam met die genetika van mielies en saad en al daai goeders, is dit een van daai goed wat jou net op die volgende vlak sit. So ja, dit is hier van Farmspace af. Tot volgende keer. Groete.